Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, verander deur te aanskou. En terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. 2 Korintiërs hoofstuk 3 vers 18. Soos die gedagtes op Christus gerig is, word die karakter gevorm na die goddelike gelykenis. Die gedagtes word deurdring met 'n gevoel van sy goedheid, sy liefde. Ons oordink sy karakter, en so is hy in al ons gedagtes. Sy liefde omsluit ons. As ons selfs 'n oomblik na die son in sy meridiaanglorie staar, wanneer ons ons oë afwend, sal die beeld van die son in alles verskyn waarna ons kyk. So is dit wanneer ons Jesus aanskou. Alles waarna ons kyk, weerspieël sy beeld, die son van geregtigheid. Ons kan niks anders sien of oor iets anders praat nie. Sy beeld is op die oog van die siel ingeprent en beïnvloed elke deel van ons daaglikse lewe en versag en onderwerp ons hele natuur. Deur te aanskou word ons gelykvormig aan die goddelike gelykenis, selfs die gelykenis van Christus. Vir almal met wie ons omgaan, weerspieël ons die helder en vrolike strale van sy geregtigheid. Ons het in karakter verander, want hart, siel, verstand word bestraal deur die weerkaatsing van hom wat ons liefgehad het en homself vir ons gegee het. Jesus Christus is alles vir ons, die eerste, die laaste, die beste in alles. Jesus Christus, sy gees, sy karakter, kleur alles in. Dit is die skering en die inslag, die tekstuur van ons hele wese. Die woorde van Christus is gees en lewe. Ons kan dus nie ons gedagtes op onsself rig nie. Dit is nie meer ons wat leef nie, maar Christus wat in ons leef, en hy is die hoop op heerlikheid. Die self is dood, maar Christus is 'n lewende verlosser. As ons ons gedagtes op Christus gerig hou, sal hy na ons toe kom soos die reën, soos die laat reëns wat die aarde besproei. Hosea hoofstuk 6 vers 3. As die son van geregtigheid sal hy oor ons opgaan met genesing onder sy vleuels. Maleagi hoofstuk 4 vers 2. Ons sal bloei soos 'n lelie. Ons sal weer koring laat groei en hulle self sal bloei soos die wingerdstok. Hosea hoofstuk 14 vers 6 en 7. Deur voortdurend op Christus as ons persoonlike verlosser te vertrou, sal ons in alle dinge in hom opgroei wat ons hoof is.